Okay, vandag gaan ons die vierde een van faktorisering doen. Die eerste drie was graad 9 sin. Ferrie, asseblief. Die eerste drie was graad 9 sin. Dit was... Yes, Roo. Gemene factor, wat nog? Wie se hand is op? Tristan? Verskil tussen kwadrate. En das? Drie terme. Vandag gaan ons 'n ander soort drie terme doen. Die drie terme wat ons gedoen het voor vandag, het nie 'n koëffisiënt gehad voor x kwadraat nie. Dit beteken, dit wat voor x kwadraat gestaan het, was net 1. Okay, so daar was niks wat ons gesien het voor x kwadraat nie. En as daar iets was voor x kwadraat, het ons hom uitgehaal vir 'n gemene faktor. Maar nou gaan ons dies doen, waar daar actually iets is vooraan en jy kan niks uithaal nie. Kom ons kyk na hierdie voorbeeld. As ons kyk, moeiliker kwadratiese drie terme is 'n voorbeeld, 21x kwadraat plus 25x minus 4. Kan ek daar 'n gemene faktor uithaal? Nee. Nee, ek kan nie 'n gemene faktor uithaal nie. So, nou die volgende stap is, skryf die faktore van die eerste en die laaste terme neer. So, eerste term is 21. So, sy faktore is 1 maal 21 en 7 maal 3. Dan, laaste termsinne is 4. 1 maal 4, 2 maal 2. Ok, so eers skryf ek dit neer. Partykeer gaan ek 1 maal 4 geskryf, gebruik. Partykeer gaan ek 2 maal 2 gebruik. Nou, gaan ek die kruisie methode doen. Nou moet jy mooi luister. Moenie skryf terwyl ek praat nie. Sit neer jou pen, jy gaan genoeg tyd hê om te skryf. Ok, nou doen ek die kruis methode. Die kruis methode doen ek gewoonlik sommer met 'n potlood, want ek gaan moet uitvee. Ok. Aan die linkerkant, hierso aan die linkerkant, kan almal daai pink gehighlight sien, ok? Daar gaan ek die faktore van die eerste term skryf, 21 faktore. So, wie gaan vir my pik, wat er een van daai twee wil ons probeer? 7 maal 3, ok, dat sê 7 maal 3, so kom ons traai vir 7 maal 3, nee? En aan die ander kant gaan ek 4 se faktore skryf, ok, so, wat er faktore van 4? Wie gaan sommer eniges vir my kies? 1 maal 4. 1 maal 4, ok. Ok, so dan skryf ek aan die ander kant 1 maal 4. Nou gaan ek soos die kruis is, gaan ek maal. 3 maal 1, dan gaat ek net vir die video se part, gaan gaan vir die kinders merk, hoe doen ek dit? 3 maal 1 is 3, 7 maal 4 is... Oeps, 28. Ok, nou moet ek kyk. Kan ek 3 en 28 minus om 25 te kry? Ja, ons het wraggies reg geraai. Ouens, partykeer, ek kan dit eintlik glo nie. Partykeer, dan gaan ek hierdie goed moet omruil. Hierdie 1 en die 4, gaan ek partykeer bietjie moet omswitch om te kyk of ek die regte antwoord kry. Of ek gaan 'n ander faktor, 2 maal 2 moet gebruik of wat ook al. Ok, ons sal nou ander voorbeelde doen, dan sal julle sien waar dit gebeur. So ek vraag vir myself, kan ek 3 en 2, onthou ek lees hom so van agteraf, nê? Kan ek 3 en 28 van mekaar aftrek, om 25 te kry? Ek lees hom weer van agteraf soos altyd. Dis hoekom ek vir julle gesê, die van agteraf lees is belangrik. Kan ek hierdie 2 van mekaar af minus om 25 te kry? Ok, dan sê ek ja, so. Nou, hoe gaan my hakies lyk? Dan sit ek hakies om met my potlood. Wag net 'n oomblik. Hakies sit ek so om. Nou moet ek besluit oor die tekens. Wat sê hierdie agterste teken vir my? Gaan die tekens dieselfde wees of verskillend? Verskillend. Die groot steen kry 'n plus, soos die middelterm sê. Die middelterm sê die groot steen kry 'n plus. So, ek gaan sê die onderste ene is die groot ene. Sien julle, soos daar waar die grootste antwoord staan, 28 is die grootste antwoord. So daar waar die grootste antwoord staan, gaan ek 'n plus sit en bo gaan 'n minus wees. So dan gaan my twee hakies wees 7x minus 1 en 3x plus 4. Ok, hou net gauw aan. Ok, nou gaan ek nog twee voorbeelde doen, sodat ons kan sien hoe dit werk. Right, kom ons doen, jyne, en hierdie jyne gaan ek nou doen, soos wat ons dit in die toets gaan doen. Nie soke lang stappe noodwendig hier. Ok, so daai jyne, kom ons sê, hy was voorbeeld A,
Nou maak ons 'n voorbeeld B. Dit is 12x kwadraat minus 11x plus 2. Oké, okay, eerst het ek gesê, ek gaan 'n kruisie metode doen. Oké, okay, dit doen ek met my potlood hier langs die kant, né? Nee? Dan sê ek, aan die linkerkant kom wiese faktore? 12, die eerste termse faktore, oké? Okay? So, aan die linkerkant hier af kom 12 se faktore. Right. So kom ons probeer vir, wat sê dat? 6 maal 2. Ok, en aan die ander kant, gaan ek, wie se faktore sit? 2 se faktore, en dit is net? 2 maal 1. Ok, so kom ons maal nou oor kruis. Onthou? Ok, ons gaan nou eerst een verkeer doen, daar, wag nou. 2 maal 2 is 4... En 6 maal 1 is 6. Kan ek 4 en 6 by mekaar tel om 11 te kry? Nee, so dit werk nie. Nou moet ek met my potlood gaan uitvee en voorbegin. Ok, kom ons ruil die 2 en die 1 gaga om. Dan kyk ons of het werk. 6 maal 2 is 12, 2 maal 1 is 2. Kan ek 2 en 12 by mekaar tel om 11 te kry? Nee. Okay, nou moet ek iets anders gaan probeer. Kom ek los die 1 en die 2. Dan kry ek bietjie ander faktore van 12. Moet nie uitskree nie asseblief, ouens, steek op jou hand. Yes. 1 maal 12. 1 maal 12. Ok, ons draai dit. 1 maal 2 is 2, 12 maal 1 is 12. Kan ek 12 en 2 van mekaar by mekaar tel om 11 te kry? Nee, ok, nou vee ek weer uit. Sien julle hoekom ek het met 'n potlood moet doen? Ok, Benray? 3 en 4. Ok, kom ons kyk. 3 maal 2 is 6, 4 maal 1 is 4. Kan ek 4 en 6... by mekaar tel om 11 te kry? Ja, nee. Ok. Ok, dat sê, ruil die 3 en die 4 om. So, dis 'n 4 maal 3 dan, vir 12. Ok, 4 maal 2 is 8, 3 maal 1 is 3. Kan ek 3 en 8 by mekaar tel om 11 te kry? Ja, so dit gaan werk. Nou gaan maak ek my hakies. Dan besluit ek oor die tekens. Die tekens moet hulle dieselfde wees of verskil. Steek, ouens, hou op uitskree en steek op jou hand. Verdi. Dit gaan twee negatiefs wees. Verdi sê, die laaste teken sê vir hom die teken gaan dieselfde wees. Watter teken? Minus. So dit gaan wees minus, minus. Dan gaan skryf ek, my antwoord is gelyk aan. Hakkie minus, 4x... minus 1 en 3x minus 2. Right. Ok, is daar nou enige vraag? Laaste voorbeeld is voorbeeld C. Bly asseblief stil. 24x kwadraat minus 10xy minus y kwadraat. Nou ouwens, is daar x en y. Nou gaan ons nou net in die hakies een x en een y insit. Nee, ons is mos nie bang vir dit nie. Ons sit dit net by. Nou, ek sien dit is 'n kwadratiese 3 term en dit wat voor x kwadraat staan is nie 1 nie. Daar's iets anders. So ek weet ek gaan 'n kruisie metode moet doen. Hoe weet ek ek moet 'n kruisie metode doen? Dit is hierdie 24 hier voor die x kwadraat wat nie kan weg nie. Ek kan hom nie uithaal nie. Ek kan niks met hom doen nie. So dan weet ek dis die kruisie metode. OK. Nou hier maak ek die kruisie. Dan gaan ek begin met my trial and error. Aan die linkerkant moet ek nou 24 se faktore gaan gebruik. Yes, Roo. 12 maal 2. 12 maal 2, okay? En aan die rechterkant moet ek 1 maal 1 hê, nee, want wat se koëffisiënt staan hier voor y kwadraat? Luan? 1. Daar staan definitief net 'n 1 en 1 se faktore is net 1 maal 1. So aan die rechterkant van die kruisie moet dit net 1 maal 1 wees. Nou gaan maal ek oor kruis. 2 maal 1 is 2, 12 maal 1 is 12.
kan ek daai twee van mekaar aftrek om 10 te kry? Ja, so ons is reg. Ons maak twee hakies, nou moet ons kyk na die tekens. Right, gaan die tekens dieselfde wees of verskillend wees? Das. Verskillend van minus plus. Mooi, en dan moet ek besluit waar kom die minus, by die grootste in die middelterm sê, die grootste een kry 'n minus. Ok, so as ek nou gaan kyk, dan gaan dit wees? 1 by 2. Onderste ene, die onderste ene met die 12, hy is die grootste. So hy gaan kry die minus, en bo gaan die plus. So dit gaan wees 2 hakies, 12x plus 1y, en 2x minus 1y. Ok, moet ek die 1 voor die y skryf? Nee, dit is nie nodig nie. En dit is die kruisie methode. Ek dink julle sal dit kan doen. Ok, en dan is jou huiswerk van hier af, oefening 9.